preek se titel is Leerbaarheid. En in Hosea 4 vers 6 staan daar: My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Hierdie ding van weens 'n gebrek aan kennis is nogal 'n tricky ding. Maar die vers gaan aan om te sê: Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my priesterambt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek jou kinders ook vergeet. Die sang wat ons nou net geluister het van die creed, gaan daaroor. 'n creed is iets wat mense sê, dit wat hulle glo, né? Om tipe van 'n geloofsstatement te maak. In die NG Kerk noem ons dit belydenis van geloof. Dis dieselfde tipe van ding. Nou, dan sê ons 'n klomp goeters wat ons glo aangaande Jesus Christus, die drie-enige God, né, die hele ding. Wat glo ons, né? Dit bely ons daarin. Wel, daar's twee potensiële probleme daarin. Die een is, dit kan net woorde wees en nie in jou ingaan nie. Maar daar's 'n tweede potensiële probleem. En daai probleem kan ook wees dat jy het daai geloofsbelydenis al soveel keer gehoor en soveel keer gesê dat dit raak regtig 'n resitasie. Dit beteken nie meer iets in jou lewe nie. En vanoggend se preek gaan daaroor om leerbaar te bly. 'n Gedeelte van daai sang sê, Jesus is ons judge en ons, wat is die ander woord nou? Ja, maar hy staan ter verdediging van ons. Jy sien, daai dag wat aan die kruis gebeur het, was 'n volkome ding. Jesus het gesterf vir elke sonde op hierdie aarde. Maar dit is nie soos 'n sambreeltjie wat oor my kop oopmaak, outomaties, en nou is al my sondige vergewe nie. Jesus se daad het alle sondige vergewe, maar ek moet dit aanvaar in my lewe. Jy sien, Jesus se werk het nie geëindig aan die kruis nie. Alhoewel hy dit volbring het daar, is Jesus se volgende taak, hy sit aan die regterhand van God, en hy sit daar ter verdediging van my. Maar die catch is ek aan Jesus se kant, of is ek nie? Jy sien, as ek aan Jesus se kant is, dan sit hy daar as my verteenwoordiger, my advokaat. En wanneer die Satan vir God die Vader sê, kyk daai kind van jou hoe sondig hy kan nie jou kind wees nie, kyk hoe bad is hy, dan sê Jesus, wel, daai sonde van hom, ek het daarvoor gesterf. Maar ek wil hê ons moet baie mooi kan sien, dat hier staan, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Jesus kan either daar aan die regterhand van God staan, as my verteenwoordiger, my advokaat, of Jesus kan daar aan die regterkant van God sit, tot my oordeel. Daai keuse moet ek maak. En ek dink in 'n groot sin gaan vandag se preek daaroor, om te sê, ek moet daai keuse maak. Here God, ons vra dat U Gees met ons sal wees. Here, dat U vir ons, en eerstens vir ons sal stil maak. Ons sal oopmaak, dat ons U kan hoor. Maar Here, in die tweede plek, dat U vir ons die woord sal duidelik maak. En Here, ek sit vanmôre hier baie spesifiek onder die indruk van my eie menslikheid. En Heer, die realiteit van die saak is, die manier waarop ons dinge verduidelik, maak dit vir party mense duidelik en vir ander mense onduidelik. Here, net U Gees kan daai verskil maak, om dit duidelik te maak. En Here, my gebed is vanmôre, dat U Gees asseblief sal duidelik maak. Elke stukkie Heer wat nodig is, vra ek in Jesus heilige naam. Amen. Ons skrifgedeelte vanoggend kom deels gedeelte uit die Ou Testament uit en dan 'n paar gedeeltes uit die Nuwe Testament uit. Die Ou Testamentiese gedeelte stel regtig 'n vraag en die Nuwe Testamentiese gedeelte gee die antwoord op die vraag. Die van julle wat kind of al meer na my stories geluister het, weet ek glo vas, die Bybel is in 3 gedeeltes opgedeel. Die middelste gedeelte is die 4 Gospels, Matteus, Markus, Lukas, Johannes.
Daai 4 gedeeltes sê, wat het Jesus gesê en wat het Jesus gedoen. Dis die senterpunt van ons Bybel, dit wat Jesus gesê en gedoen het. Die Ou Testamentiese gedeelte verduidelik vir ons hoekom Jesus dit gesê en gedoen het. En dan, van Handelinge af aan, wys dit vir ons, hoe moet ons toepas? Dit wat ons nou geleer het, uit dit wat Jesus gesê het, en hoekom hy dit gesê het, hoe moet ons dit nou toepas? So, Jesus homself het gesê, Johannes 14 vers 21, wie my gebooie het en die bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê, en my aan hom openbaar. Dis wat Jesus gesê het. Ja? Hy sê, die wat my gebooie het, wel ons almal het dit, maar ons almal het dit nie noodwendig nie. Die Here het dit vir ons gegee. Ons moet sorg dat dit in ons koppe inkom, en dan moet ons dit begin doen. Jy sien, baie gereeld koppel ons hierdie liefde ding aan alles, en dis absoluut nie waar. Die hele wet en die gebooie gaan oor liefde. Jy moet God lief hê en jy moet jou naaste lief hê. Maar ons verstaan liefde op 'n baie krippel manier. Ons verstaan liefde uit hierdie, bring vir my vrou Angeliere op haar verjaardag. Nee, ek het nie, en sy is nou nog kwaad van daaroor. Maar liefde, nee, is iets totally anderster. Ek wil graag weer vir julle hierdie vers lees. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê, en hy en my aan hom openbaar. Interessant genoeg, hierdie hele preek kom uit 'n ou Afrikaanse spreekwoord uit. Ek het nou die oggend in die stort gestaan, en toe trek vir hierdie spreekwoord, soos 'n baksteen. Wow! En ek dink toe daaroor, en ek dink, hierdie is nie 'n Bybelse konsep nie, Here probeer asseblief weer, nee. Die spreekwoord sê, jy kan die bobbejaan uit die bos uithaal, jy kan die bos uit die bobbejaan uithaal. En ek kind of argumenteer toe half met die Here, en ek sê nee, hierdie ding, ek weet regtig, dis 'n stupid voorbeeld, en dis 'n negatiewe voorbeeld, en dis en dis ek oortuig daarvan, die Here sê vir my, wel, gaan soek nou maar daai spreekwoord in die Bybel, en toe los hy my daar, en toe moet ek nou die spreekwoord in die Bybel gaan soek. En toe kry ek die spreekwoord in die Bybel. Ek lees dit vanmôre, wat ek bitter selde doen, uit die boodskap. Ek persoonlik glo nie, hierdie is die regte Bybel om uit te preek nie. Die probleem met hierdie gedeelte in die normale Bybel, die meer letterlike Bybel, is dit is so hard, dat dit in my kop het dit die moontlikheid dat dit mense se ore sal toeslaan in plaas van dit sal oopslaan. En daarom lees ek dit vanmôre uit hierdie Bybel uit. Luister, gee 'n bietjie aandag. And listen with the intent to understand. O nee, dit staan nie hier nie, dis my woorde. Moenie so arrogant wees nie. Dit is die Here wat met julle gespreek het. Gee aan die Here God, julle God eer, voordat dit te laat is. Respekteer hom, voordat hy dit van julle, vir julle donker maak. As dit skemer is, sal julle struikel en val op die donker berge. Julle sal wens, dit word lig, maar hy sal dit vir julle donkerder maak, sodat dit uiteindelik stikdonker is. Maar as julle aanhou ongehoorsaam bly, sal ek eenkant gaan staan. Hierdie is nou Jeremia wat praat. Hy sê hy sal eenkant gaan staan en huil, omdat julle so verwaand is. Ek sal bitterlik huil oor julle. Julle is mos wel die Here se volk, maar julle sal uit julle eie land na ander lande weggevoer word. Die Here het vir my gesê, sê vir die koning en die koningmoeder, klim van julle troon af, want julle sal nie langer die kroon dra wat wys dat julle regeer nie. Die mense van die stede in die Negev is reeds daar deur die vyand vasgekeer. Niemand sal hulle meer kan help ontsnap nie. Die mense van Juda sal as gevangenes weggevat word uit hulle land na ander lande toe.
Jerusalem, maak julle oë oop, dan sal julle die vyand uit die noorde uit sien aankom. Wat het van Juda se inwoners geword? Jy was tog so trots op hulle. Was jy nie veronderstel om mooi na hulle te kyk nie? Hoe sal julle voel as ek die mense wat vroeër julle vriende en bondgenote was, nou toelaat om julle te oorheers? Julle sal van pyn krul soos 'n vrou wat geboorte gee. Julle sal julle wonder seker hoekom al hierdie dinge met julle gebeur. Die antwoord is: julle word soos 'n vrou deur die vyand misbruik en verneder omdat julle so baie dinge verkeerd doen. 'n Mens wat 'n donker vel het, kan dit nie verander nie. Net so kan 'n luiperd ook nie sy kolle verander nie. Jy kan 'n bobbejaan uit die bos uitvat, maar jy kan nie die bos uit die bobbejaan uitvat nie. Dink julle miskien dat julle skielik goeie dinge kan begin doen, nadat julle so lank reeds daaraan gewoond was om die verkeerde te doen? Gewoond was, gewoontes, jou karakter is die som totaal van jou gewoontes. Jy het gewoond geraak om verkeerd te doen. Wel, nou kan jy actually nie meer anders doen nie. Jy kan nie jou kolle wegvat nie. Here sê, ek sal julle oral oorwaai, net soos die wind wat uit die woestyn waai, die kaf uit die koring uit versprei. Dit is wat ek besluit het, wat met julle moet gebeur, sê die Here. Dit is wat julle verdien, want julle het so gelewe asof julle vergeet het dat ek bestaan. Om afgode te dien is om julle self te bedrieg. Hulle is net 'n bedrogspel. En tog het julle gekies om hulle te vertrou en nie vir my nie. Ek sal julle verneder, soos 'n mens iemand kaal laat staan voor ander mense. Ek het gesien hoe julle die afgode in die veld en op die hoogtes dien. Ek het ook die skandelike dinge gesien wat julle gedoen het om hulle guns te wen. Mense van Jerusalem, julle kan dit verseker weet. Julle gaan nog baie swaar kry. Hoe lank sal dit vat voordat julle eendag weer vir my aanvaarbaar sal wees? Nou, dis die rede hoekom Jesus gesê het wat hy gesê het. Jesus het gesê, wie my gebooie het en dit bewaar, dis hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Jesus sê dit, omdat hierdie Ou Testamentiese gedeelte wys vir ons, in die eerste plek het mense gekies om sondig voor God te lewe, toe dit so 'n gewoonte geraak, dat dit vir hulle normaal geraak het, hulle bevraagteken dit mee, en dan is dit vir hulle onmoontlik om te verander. Ja? Dan kom jy op 'n punt, waar jy, van die Almere het my gesê, ek moet 'n mooier ene gebruik, en sê, jy kan 'n perd tot by die water bring, en jy kan hom nie maak drink nie. Wel, dis die punt. Jy kan 'n perd by die water bring, jy kan die bobbejaan uit die bos uitvat, maar jy kan nie die bos uit die bobbejaan uitvat, jy kan nie perd maak drink nie. Jy sien, maar nou, sit dit ons in 'n redelike bad situasie. Nou wil ek vir julle wys, hoe die toepassing van die Nuwe Testament hierdie situasie oplos. In Romeine 12 vers 1 staan daar, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferming van God, dat julle liggame stel as 'n lewendige, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. En word dan nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Die nuwe vertaling sê die vernuwing van jou gees, sodat julle kan beproef dit wat goed en welgevallig en die volmaakte wil van God is. Dit was Romeine 12, Romeine 8 sê, daarom dan broeders, is ons skuldenaars, nie aan die vlees, om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is die kinders van God. Nou, die realiteit van die saak is, ons is almal sondige mense. Ons is in sonde gebore. Dis wie ons is. Ons is sondige mense. En ons is gevorm, ek kan nou nie in 'n hele lang ding heen gaan nie, maar
waar ons gebore is, wie ons ouers was, wie nie ons ouers was nie, die maatjies wat ons op skool gehad het. En so kan jy kyk reg deur jou lewe, is jy gevorm deur 'n klomp eksterne dinge, maar ook 'n klomp interne dinge. 'n Klomp daarvan het jy beheer oor, 'n klomp daarvan het jy nie beheer oor gehad nie. En dit het jou gevorm tot op 'n punt waar jou karakter 'n sekere prentjie is. En jou karakter is die som totaal van jou gewoontes. Dit wat jy uit gewoonte uit doen, dit hoe jy uit gewoonte uit reageer, daai hele ding, dis jou karakter. En dis normaal dat dit so met ons gebeur. Dis normaal dat ons deur al hierdie eksterne dinge gevorm word. Dis normaal, maar dis wêrelds. Dis nie God se prentjie nie. Jy sien, daarom sê Romeine, jy moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Al hierdie dinge waar die wêreld jou lewe gestuur het en jou karakter gebou het en al hierdie dinge jou hele wêreld uitkyk vir jou gevorm het, jy moet dit begin bevraagteken. Want jy sien, dit wat die wêreld aan jou gedoen het, is nie noodwendig die ware prentjie nie. En daarom sê die Here, laat jou gees verander word. Nie sê, ja, dis hoe dit maar is nie. Ons tree dan in sekere situasies op 'n sekere manier op. Typical ding, taxi, draai voor jou in, nee, jy wys vir hom net baie selektiewe gedeeltes van jou hand. Ja? Dis uit 'n gewoonte uit, maar daai gewoonte is baie ver terug. Nou gaan ek my vrou embarrass. Ons een dogtertjie het, toe sy so groot was, het sy in die kar gery. En as iemand iets doen wat vir haar onaanvaarbaar lyk, dan kyk sy hom en sê, "Mohoon." Want sy het gehoor, haar ma noem hulle morone. Die eerste woord wat sy kon sê was mohoon. Ja. Dit was so bad, ek het gisterand vir hulle vertel, ek het 'n hele reeks van haar karre, sy hoeters gediskonnekteer, want sy het padwoede gehad, iets vreesliks. Nou, ek dank die Here, my vrou het dit totaal geontgroei. Hy het dit van my al weggevat. Ja, maar, my punt hier is, selfs daai klein kind, sonder dat sy enigsins 'n wete het, word hierdie tipe van optrede. Ek sien iets gebeur, en ek leer aan, hoe moet ek respond daarop. Nee. En so word ons gevorm. Waar die Here se woord sê, dat wysheid begin by die gehoorsaamheid aan God se woord. Nou, ek het net vir julle gesê, God se woord, gereeld is ons geleer, deur al hierdie dinge wat met ons gebeur, om God se woord op 'n sekere manier te interpreteer. En net soveel as daai kleine dogtertjie hierdie omstandighede van haar verkeerd interpreteer, né, en dan verkeerd optree. So kan ons actually God se woord verkeerd interpreteer, né, en dan verkeerd optree en ons dink ons is baie Bybels. En ons hou dit daarbey aan, want dis hoe ons geleer het en dit pas ons nou. Dis ja. Daar's 'n ander moontlikheid ook. Ons gebruik allerlei verskonings. Iemand het nou eendag 'n baie goeie voorbeeld uit die Bybel uitgenoem, wat mense 'n Bybelse vers gebruik om regtig te regverdig hoekom hulle op sekere maniere optree. Nee. Maar hulle vat 'n vers en draai hom uit konteks uit, want dit pas hulle om so te sien, en dan, ja, kan ons nou maar hierdie ding sê. Maar ook 'n ander gedeelte. Ek het actually al gehoor dat iemand sê, die Here het my so gemaak en my so gelaat staan. Wel, dis nie wat die Here se woord sê nie. Die Here se woord sê, wie my gebooie het en dit bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Daai gedeelte van en my aan hom openbaar, ek wil net kortliks sê, dit is wat die Heilige Gees in 'n mens doen, om God binne in jou te openbaar. Maar jy moet mooi sien, laat die vers eers sê, die wat my gebooie het, en dit bewaar. Nou, hoekom het Jesus dit gesê? Jeremia 13 sê vir ons, hoekom het Jesus dit gesê? Hoe moet ons dit toepas? Romeine 8 en 12 sê vir ons,
Ons moet dit toepas deur God toe te laat om ons te verander. Nou jy sien, ons media doen hierdie ding van magic wand, né? Dis nie deel van God se plan nie. Ek gaan staan hier voor die Here en sê, Here, ek is sleg, verander my, en dan waai hy 'n magic staffie en dan is ek verander nie. Sien hoe dit werk nie. Ter inleiding van hoe dit werk, het ek vir Eljada gevra om vir ons 'n bietjie van 'n inleiding daartoe te gee. Ekskuus tog. Ek lees vir julle 'n stuk van 'n boekie wat ek geskryf het, Die belang van leerbaarheid. Ek wil begin deur 'n agtergrondprentjie vir jou te skets. Dit lyk so. Ons ken almal iemand wat ouerig is, miskien alselfs in hulle 70's, en permanent soos 'n beer met 'n seer kop rondloop. Hulle is eiewys en gewoonlik ook redelik verbitterd. Hulle het selde goeie verhoudings en die meeste mense vermy hulle of sal uit ordentlikheid 'n stukkie tyd saam met so 'n persoon spandeer. Ken jy so iemand? Het jy 'n prentjie? Kom ons hou oor toe. Maak 'n prentjie. Mens wonder dan wat het verkeerd geloop in so 'n persoon se lewe. Mens is nie seker of jy hulle moet jammer kry of vies wees vir hulle ongepoetste gedrag nie. Almal is dit eens. Mens kan nie 'n gesprek voer met so 'n persoon nie. Op die beste is dit 'n monoloog waarna ons luister. Maar tog, wat het fout gegaan? Die antwoord is so eenvoudig dat die meeste mense dit mens byna bang maak. Op 'n dag het daardie persoon besluit op een of ander vlak, ek is volleerd. Van nou af leer ek ander. Dit is een van die gevaarlikste besluite wat jy ooit kan neem. Daardie een besluit ontneem jou van 'n gees of houding van leerbaarheid. Sonder leerbaarheid stel jy nie regtig belang in ander mense se lewens, kennis of ervarings nie. Want wat kan jy tog daaruit leer? En buitendien, hoekom sal jy by ander wil leer? Deur jouself te distansieer van leerbaarheid, distansieer jy jouself ook van die mense rondom jou. Dit is nie noodwendig onmiddellik sigbaar nie, maar dit is tog wel aan die gebeur. Die persoon sonder leerbaarheid is gedurig aan die stry met ander en is nie bereidwillig om ander se opinies of leringe in te neem nie. Soos die Engelsman sê, it's my way or the highway. Wat ons dan bring tot die verbitterheid wat mense so dikwels in hierdie mense sien. Omdat mense hulle self geleidelik van so 'n persoon onttrek, voel hy of sy al meer geïsoleerd. Hulle verstaan nie wat besig is om te gebeur nie, en juis as gevolg van die afwesigheid van leerbaarheid, is daar ook nie die behoefte om hulle self af te vra, watse rol speel ek in hierdie situasie nie? Wanneer die resultate wat jy in die lewe ervaar, nie na jou smaak is nie, dan is dit gesond om te sê, stop, dink, neem beheer. As jou verhouding is sleg as dinge nie gaan soos wat jy wil nie, stop, dink, neem beheer. Stop. Dit beteken om letterlik te stop waarmee jy besigheid, die besigheid van die lewe op sy te skuif en tyd te maak om jou kwelpunte rustig te bedink. Dink. Hier is dit belangrik om jou kwelpunte vanuit 'n ander oogpunt te bekyk en te bedink. Neem beheer. Dit beteken om te besluit hoe jy jou gedrag wil verander om beter resultate te kry. Die vraag is, wat nou? Ek sou voorstel dat jy tyd neem om jouself te betrag. Vra jouself, is ek nog leerbaar? Of is my opinie so vasgegrendel dat niemand my anders kan oortuig nie? Ander vraag is, wat is ek tans besig om te leer? Dit kan nuwe vaardighede wees, soos 'n nuwe stokperdjie, of moontlik 'n nuwe persoon wat jy beter wil leer ken. Vra jouself, wanneer laas het ek iets by iemand anders geleer? 'n aha-oomblik gehad. Wat kan ek nog leer binne my veldgebied? Hierdie een is veral belangrik indien jy reeds veel bereik het in jou eie veldgebied, om te voorkom dat jy dalk vir ander mense soos 'n selfaangewese professor voorkom. Jou antwoorde hierop behoort vir jou 'n goeie aanleiding te gee van waar jy staan ten opsigte van leerbaarheid. Indien jy nie hou van wat jy sien nie, probeer gerus die stopdink neem beheer oefening. Dit is baie bevrydend en selfbemagtigend om op hierdie manier beheer oor jouself te neem. Begin deur vrae aan ander mense te vra, soos, hoe voel jy oor? Kies enige onderwerp. Luister, neem deel en stel belang. Soos jy meer gemaklik met hierdie tipe interaksies word, neem die vrymoedigheid om stelselmatig meer kontroversiële onderwerpe te bespreek toe. Maak moeite om nie jou eie opinie af te dwing nie.
Ek dink sover is goed. Dankie. Ja, in die Weskus is daar 'n oulike sêding wat sê, Jason Maney sê. Jy sien, dit wat Elmarie nou vir ons gesê het, is wat gebeur as mense op daai punt kom. Jason Maney sê. En dan lees ons die Bybel op 'n baie vlak. En ons sê vir die Bybel, Jason Maney sê. In Johannes 3 vers 24 sê, hy wat my gebooie bewaar, bly in hom, en hy in hom. En hieraan weet ons, dat hy in ons bly, aan die Gees wat hy aan ons gegee het. Die Heilige Gees kan my begin verander, wanneer ek God se woord vat, en sê, hierdie is die waarheid, hierdie gaan ek toepas in my lewe. As jy dan aan die magic wand ding wil vashou, hierdie is die magic wand. Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Dus ek kan aangaan met Bybelverse. Eintlik gaan ek hierdie volgende stuk lees. En ek sal die Vader bid, en hy sal aan julle 'n trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Jesus sal tot die Vader bid. Hy sal die Heilige Gees afstuur om in ons te woon. Maar dit is afhanklik van die vorige vers, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat julle bly en omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie. Maar julle sien my, omdat ek lewe en julle sal lewe. In die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is en julle in my, en ek in julle. Weer, wie my gebooie het en die bewaar, dis hy wat my liefhet. Wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Judas, nie die Iskariot nie, sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord vir hom en sê, as iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Hy wat my nie liefhet nie, bewaar nie my gebooie nie. En die woord wat julle hoor, is nie myne nie, maar dis wat die Vader my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek, terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Langs die put het Jesus toe Jesus met die Samaritaanse vrou gepraat het hy gesê, Jesus antwoord vir haar en sê, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring en tot die ewige lewe. Elkeen wat die water drink, elkeen moet kies om die water te drink. Dit is nie 'n outomatiese ding nie. Jy sien, die Here het ons uit die bos uitgehaal. Nou is dit ons keuse om van die bos in ons ontslae te raak. Die Here het ons gebring tot by die water. Hy het vir ons sy woord gegee, en ek het dit nou dink genoeg kere gelees, dat die Here sê, as ons sy woord onderhou, dan het ons hom lief. As ons sy woord nie onderhou nie, dan het ons hom nie lief nie. Julle onthou, ek het gesê, Jesus staan either tot my verdediging of tot my oordeel. Die kraks is, my volk gaan ten gronde, weens 'n gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Jy sien, dis nie dat ons nie die kennis het nie. Die Here gee vir ons 'n kennis, ja? Op 'n silwer skoenbordjie. Ons moet kies, of ons gaan sê, ek vat daai woord, en ek laat dit in my ingaan. Of gaan ek vir daai woord sê, Jason Maney sê.
Die hele ding aangaande God se Gees se werking in ons is soos die Israeliete wat by die Rooi See gekom het. Hulle het aangestap gekom en toe sê die Here vir hulle, daar's die Rooi See, stap. Uit die aard van die saak uit staan hulle daar en sê, nee, enige idee hoe diep is hierdie see? Groot golwe. Ons het nie snorkeltjies wat lank genoeg is nie. Klomp redes, hoekom ons dit actually nie kan doen nie. Ag Here, ek is tog so sondig. Nee. Here, ek is nou maar net een van die mense wat 'n vinnige idee het. Here, hierdie water is te diep. Here, ek kan nie. Wel, die tweede keer toe die Israeliete by die Jordaan gekom het en hulle dit gesê het, was dit waar in hulle lewens, hulle kon nie op daai stadium deurgaan nie. Maar daai dag, toe hulle voor die Rooi See staan, sê die Here vir hulle, ek sê nie vir julle moet uitfigure hoe julle dit gaan regkry nie. Die Here sê, luister na my woord en doen dit. En toe stap hulle. En toe hulle stap, toe vat die Here miraculously al daai redes weg. Water gaan weg, is nie meer 'n probleem nie. Die grond is droog genoeg van hom. Al die redes wat hulle gehad het om nie deur daai see te kon loop nie, het die Here weggevat. Maar hulle moes gesê het, die Here sê stap en toe moes hulle begin stap. God het gesê stap. Die Here sê vir ons, hierdie is my woord, doen dit. In Galasiërs 5 vers 22, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Baie gereeld kyk ons na daai vrugte van die Gees en sê, ek moet daaraan werk. En dit is nie 'n bad ding om te sê nie, maar is 'n bietjie onrealistiese ding om te sê. Jy sien, dis soos om te sê, ek moet 'n bietjie harder daaraan werk om die Rooi See se water te laat oopgaan. Wel dudes, ek kan nie. Wat die Here vir my sê, is vat letterlik die woorde wat in hierdie Bybel staan, begin dit doen, dan is ek gehoorsaam aan die Here, dan sal die Here sy Gees in my plaas, en die vrugte van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis die vrugte van God se Gees in my lewe. Hoe kry ek God se Gees in my lewe? Ek aanvaar die autoriteit van die Bybel. Ek maak 'n denkende besluit om te sê, voordat ek hierdie boek gaan oopmaak, aanvaar ek die feit dat hierdie is God se woord en dis finaal. God se woord is absoluut. Geen dominee of teoloog of whatever anderster kan nuwe boodskappe hier bysit wat in teenstryd hiermee is nie. Daar bestaan nie so iets nie. As iemand iets sê wat teenstrydig is met hierdie woord, dan is dit nie die waarheid nie. Goed, nou het ek dit op 'n teoretiese vlak aanvaar. Maar nou moet ek ook besef, dat daar is gedeeltes van hierdie Bybel, wat ek al hoor vandat ek 4 jaar oud is, en ek is verkeerd geleer om dit te verstaan, né? En ek gaan aanhou om dit verkeerd te verstaan, totdat ek op 'n punt kom waar ek gaan sê, nie, Jason my nie sê nie, want my oupa grootjie het my geleer en hy het die beste geweet nie, ek gaan sê, hierdie is God se woord en ek gaan die waarheid heen soek. Ek kan dit nog steeds nie verstaan nie, maar ek maak die keuse om te sê, dit is God se woord, ek gaan dit as autoriteit in my lewe aanvaar. Die tweede stapie is, om eerlik met jouself te wees. Dit wat Tannie Amrie gesê het, om eerlik met jouself te wees. Om op te hou, om al die verskoningkies voor jou te hou. Hierdie verskoningkies van, ja maar, ek het so groot geword, ja maar, dit werk op hierdie stadium vir my, ja maar. Om my verskoningkies te laat gaan, en eerlik met jouself te wees. As jy in die oggend in die spieël kyk, en jou hare staan so in die lug, nee, dan help dit nie om vir jou selfs te sê, ag, dit lyk oulik, ek gaan maar so in die dag ingaan nie, mense gaan vir jou lag in die strate. Om jouself in die spieël te kyk, en jouself te sien vir wie jy is. En dan, om 'n keuse te maak en te sê, ek weet nie alles nie. Ek wil hê die Here moet my leer. En dan, nadat ek daai stappe gevat het, dan stap ek in die Rooi See in, en dan is die Heilige Gees met my. Jy sien, as ek daai stappe gevat het, om te sê, ek aanvaar God se woord, ek is eerlik met myself, ek is gewillig om te verander, dan
is die Heilige Gees werkend in my. En dan, kan die bos uit die bobbejaan uitgevat word. Dan kan die luiperd se kolle verander word. Dan kan die Ethiopiën wit word. Ekskuus, ek kon nie daarin. Ek sal dit plainly so opsom en sê, heiligmaking, om soos Jesus te word, is ek wat die regte keuses maak, gebaseer op God se woord. Dis God wat daai keuses deur sy Gees realiteit in my lewe maak. Here, ek bid dat U ons elkeen sal toelaat, Heer, dat ons onsself sal sien vir wie ons is. Here, dat ons sal ophou om skansies en verskonings in die lig op te hou. Here, dat ons sal ophou om weg te kruip voor jy sal my nie sê nie. Here, dat ons voor U nederig sal word en sal sê, Here wys, U diensknegt wil luister, wil verander. Vra dit in Jesus se heilige naam en in absolute vertroue op U Gees, Here. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal met deernis na julle kyk en aan julle genade betoon. Die Here sal julle gebede beantwoord en julle vrede gee. Amen.